Af waar ons begin het, die ATKV Media Veertjies is Vrydag aand aan uitblinkers in die Afrikaanse media wêreld uitgedeel. Amore Becker was een van die ontvangers vir haar program Tjalatyd op RSG. Baie welkom. Maar dit was nie net vir Tjalatyd nie, nee, dit was sommer omdat jy fantasties is. Watter kategorie het jy gewen? Het was beste omroeper vir 'n joernaalprogram. Baie geluk. Dankie. Is jy lief vir radio? Ek is mal oor radio. Dis al wat ek wil doen. Kan jy glo jy word betaal vir nonsens praat? Elke dag. Jy praat daar nie regtig nonsens nie, jy praat baie sin. Dankie. Ja, jy praat baie sin. Maar 'n interessante storie en ek dink ons moet dit net met die kykers deel. Jy wou altyd by RSG uitgesaai het, nie? En jy het 3 keer gegaan vir 'n audisie. Ja. Nie gemaak nie. Wat gebeur toe? Ja, toe op 'n dag ontmoet ek 'n vrou wat huise verkoop en ek vertel haar my droom. En sy sê, "Jong, jy moet nou 'n draai gaan maak by RSG want daar is nou 'n vrou daar aan stuur van sake." Jong, en toe voel ek so effe ongemaklik in my water, want ek het ook 'n ego, jy weet jy, kan ons nou nie vir die hoeveelste keer nou gaan en smeek vir werk nie. En ek voel toe so ongemaklik en toe ek daai aand loop slaap, in my slaap kry ek toe 'n droom. En toe kom André Coetzee na my toe. Uiteraard, ja. Omroeper in my droom en hy sê vir my, "Amore, jy beter gou kom na RSG, want daar's baie mense wat hier inkom, jy moet nou kom." En ek het onmiddellik daai oggend opgestaan met vrede in my hart, nie meer aarde gevoel nie, van my ego vergeet en vir hulle gebel, toe sê hulle, "Fantasties, Evert Snyman het nou net bedank, sy program Saterdagoggende, hulle markeer iemand vir Saterdagoggende." So, dit was 'n droom. En dis waar Breakfast met Becker begin. Ja. Jy was lank by die handelsstasies ook betrokke, by KFM, Algoa en so aan. Mis jy dit of is die effense meer praatharde nuus van RSG meer jou pitkos? Ja, kyk, die kommersiële stasies gekoop word deur private mense, toe raak die omroeper 'n risiko, né? So jy mag net eintlik half 'n liedjie aankondig en sê hoe laat dit is. Dis nou 10:10 en dit was Billy Joel, dis nou 10:15, dis Ebbe. Dit het net so vervelig geraak. En toe sê ek daar weg en toe ja, toe was dit my droom by RSG te begin ja 'n bietjie meer by die mense se harte inklim, met die luisteraars praat, in diepte onderhoude en Wat vat dit om 'n goeie uitsaaier te maak? O, 3 dinge. Om te alle tye jouself te wees, om soveel as moontlik te sê met die minste woorde en 'n opregte liefde vir mense. Dink ek. Jy wil niks anders doen nie? Nee. Maar jy het baie mensekennis en iewers het jy gesê, Amore, dat jou grootste kwalifikasie was van die universiteit van die lewe. Jy het onder andere skape geskeer in Nieu-Seeland, as ek dit nie mis het nie. Ja. Hoe het jy daar beland? Kom nou. Dit was in die laat 80s en ek het saam met 'n vriend gereis en toe land ek in hierdie klein dorpie in die suide van Nieu-Seeland. En toe is daar niks vir my om te doen nie. En toe hoor ek, wat doen die mense nou hier? Toe sê hulle, skaap skeer, as jy wil. En, maar toe het ek begin as hulle noem het 'n rouseabout. Dis nou iemand wat, jy tel die soos hulle die skaap skeer, tel jy nou die, verstaan jy, die bolletjies op en so aan en alles wat daarmee gepaard gaan. So vir my eerste week het ek bolle gesorteer en toe van daar af het hulle my opgegradeer na skaapskeer toe. So ek weet môre bel al die Karoo boere met skaap op die lande sê, wil daai Becker vrou nie gou 'n skaap kom skeer hier by ons nie. En jy het 'n draai gegooi daar in Griekeland op die eilande ook. Ja, en dit, ja, maar my hart was in Suid-Afrika, man. Jy weet, dit is net nie my mense daar aan die kant nie. Ek voel altyd, dit maak nie saak hoe veilig het miskien is in 'n ander land en hoe baie hulle jou gaan betaal nie. Het is net nie jou mense daar aan die kant nie. In my hart het wil hier wees op Afrika grond. Ja, mens wil maar hier wees. Ja. Baie keer as ek na jou luister en nou hoor ek nou die mense wat inskakel en dink ek wonder wat dink jy nou? Hoe bly jy so taktvol as mense soms regtig goed kwytraak wat hulle miskien nie moet nie? Koenie, baie keer, en jy sal dit weet, moet jy vir hulle die waarheid vertel in daai oomblik. Dan glo hulle jou nie. Dan glo hulle jou nie. Wat is die vreemdste ding wat nog ooit met jou gebeur het op lig? Want almal het altyd stakiese stories. Kom deel nou bietjie. Daar is so baie. O, ek kan nie nou dink nie. Gits. Koenie? O, nie vreemd nie, maar net gou weer iets wat te doen met hierdie veertjie, né? Jy weet hoe gaan dit met die mikrofoon? Hy hou jou so nederig. Want toe ek maandagoggend instap by daai ateljee en ek skiem toe nou sê kwaai lappies. Dit was een van my swakste programme. Ek het my naam so 4 keer en al. 4 keer en al. Jy kom my met 'n 4 keer omslaan. Ek meen jy weet, dit hou jou net so nederig. Maar dis waar, mense is ook so goed soos jou laaste program, nee. Soos jou laaste lyn, né? Ja. Jy kan dalk 'n fantastiese program gooi en dan laaste lyn dan. Ek sal eendag van die lug af vertel van die goed wat ek al op lig gesê het. Maar ek verwissel net voete. My broer, ek weet van alles wat jy al gesê het. Ons moet nou klaar maak, die program is oor. Baie dankie vir die kuier, nogmaals baie geluk met jou veertjie.